Hier by Doksedeyo Figar Park is ons opgewonde om disippels te maak wat 'n impak maak op die stad en die nasies. Ons hoop jy geniet vandag se boodskap. Wat 'n fenominale skrifgedeelte is dit nie wat ons vandag mee besig is nie. Ek moet sê ek was lanklaas so opgewonde oor 'n reeks soos wat ek is oor hierdie Efesiërs reeks waarmee ons vandag begin. En ek wil sommer van die begin af uitnooi om seker te maak dat jy deel is hiervan, dat jy connect, dat jy saam met ons deur hierdie fantastiese brief ook saam lees, saam bestudeer, want hierdie is regtig waar so 'n fenominale storie. Nou, die boek Efesiërs of die brief is geskryf deur Paulus. En Paulus skryf vir 'n klomp mense wat daar in Efese is. En ons kan sommer van die begin af sien dat Paulus hierdie mense geken het. As jy wil meer gaan lees oor die agtergrond, gaan lees gerus daar in Handelinge, hoofstuk 18 en 19. Sien ons die storie van die ontstaan van hierdie gemeente wat ons nou Efesiërs noem. En Paulus skryf vir hulle, jy kan sommer sien, hy's lief vir hulle, hy ken die mense, en die stories wat hy vertel, die manier wat hy met hulle praat, is sigbaar dat Paulus, hy sou aanvanklik 'n kort tydjie, dalk 3 maande in die gemeente gewees het, en toe uiteindelik het hy vir 'n baie klomp jare, was hy deel van die gemeente, en dit was ook 'n bekende gemeente, die gemeente waar Apollos bedien het. Apollos was 'n baie goeie prediker, waarvan ons lees in Handelinge, en hy het hier bedien, maar hy het dalk die evangelie so klein bietjie verkeerd verstaan, en toe het Paulus ingekom, en hy het 'n paar regstellings kom maak, en hierdie gemeente se manier van die evangelie verstaan, en ons sien die ongelooflikste storie ontvou in hierdie storie in Efese, waar die evangelie en die krag van die evangelie so radikaal sigbaar was, dat letterlik die mense wat wins gemaak het uit afgode verkoop, se besighede bankrot gespeel het, as gevolg van die hoeveelheid mense wat tot redding gekom het en wat deel geword het van die plan van die Here. So hierdie is so 'n ongelooflike stuk verstaan van die goeie nuus van die evangelie. Wat Efese of Efesiërs natuurlik ook so interessant maak, is die feit dat dit eintlik die enigste van die briewe is wat sonder 'n rede geskryf is. So die meeste ander is geskryf as gevolg van iets wat ergens skeef geloop het, dat daar dwaalleraars was en 'n regstelling moes gemaak word, of daar was struwelinge in die gemeente en dit moes aangespreek word op 'n verhoudingsvlak, of daar was dalk verkeerde praktyke, sondige gewoontes, en allerhande goed wat in die kerk was, en dan moes daar 'n brief geskryf word soos Korintiërs om eintlik hierdie klomp gemors wat in die gemeente is uit te sorteer. Maar die boek Efesiërs is so mooi vir die feit dat hy net geskryf is sonder 'n definitiewe iets wat hy wou aanspreek. Paulus skryf en hy som God se plan op vir 'n gelowige, vir 'n individu, en dis binne die konteks van kerk. So hierdie twee goed kan nie van mekaar geskei word in die boek Efesiërs nie. Die twee loop saam. Dis die individu in die konteks van 'n familie. Maar agter dit alles is hierdie een groot doel wat Paulus wil inslaag, en dit is om die prentjie te teken van hoe lyk volwassenheid? Hoe lyk geestelike volwassenheid? Nou, dis iets wat ons eintlik baie min oor praat en baie min vandag inligting oor kry. Ons raak baie opgewonde oor nuwe mense wat tot redding kom. Ons raak baie opgewonde oor groei. Maar hoe lyk volwassenheid? Hoe lyk die prentjie van volwassenheid waarvan die Bybel praat? En daarom sê Paulus ook, dis hoekom hy hierdie gedeelte of hierdie brief dan nou skryf. Efesiërs 4 vers 14 en 15, om sommer net so 'n bietjie in die volgende weke in te kyk, verduidelik Paulus het so. Hy sê ons, so sal ons uiteindelik almal tot die werklike eenheid in ons geloof kom, en ons kennis van die Seun van God. Hy sê dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Dan sal ons nie meer kinders wees nie, en ons sal nie meer soos golwe heen en weer geslinger word deur elke wind van dwaalleer en vals leraars wat met hulle slinksheid en listigheid op dwaalweewel wegvoer nie. Nee, ons sal in liefde bly by die waarheid en so in alle opsigte groei na Christus. Nou,
hierdie is so fenomenaal. En ek wil jou regtig uitdaag om deel te wees van die hele proses van die preek deur Efesiërs. Ons gaan 12 preke preek in 6 weke. Dit beteken elke Sondag gaan daar 2 preke wees. In die oggend sal daar Afrikaans en Engels wees, in die aand sal daar Afrikaans en Engels wees. Ons gaan elke hoofstuk in 2 deel en oor elke hoofstuk gaan daar 'n spesifieke preek wees. Jy moet asseblief nie een van hulle mis nie. As jy dalk by een in die diens was, maak seker jy kyk die ander ene aanlyn of wat ook al vir jou die beste werk. Ons wil net so graag hê jy moet saam met ons die pad stap. Dan in al ons community groepe gaan daar weekliks 'n kort videoetjie wees wat konteks gee met lekker vrae en besprekings, 'n studie saam. Jy weet die beste manier om Bybelstudie te doen is nie alleen nie, maar saam met ander mense. En dan natuurlik is daar ook 'n joernaal wat jy kan hê, 'n Bybelstudie joernaal wat jou gaan help om deur hierdie boek te lees, om aantekeninge en notas te maak, soos wat jy ook ontdekkings maak oor hierdie fenominale opsomming van die evangelie. Nou, Paulus begin in hierdie gedeelte wat ons vandag gelees het, om ons eintlik bekend te stel aan een van die grootste fundamentele waardes van Christendom, 'n waarheid wat eintlik amper alles oorheersend is. Dis asof as ons hierdie ding nie verstaan nie, dan gaan baie min van dit wat voorlê ons kan verstaan. En allermins sal ons die boek Efesiërs verstaan as ons nie hierdie stukkie wat Paulus skryf as die inleiding behoorlik verstaan nie. Hierdie is 'n stukkie opsomming, 'n inleiding tot een van die beste prentjies van hoe gelowige volwassenheid moontlik is in die konteks van 'n plaaslike gemeente. En Paulus stel ons bekend aan hierdie waarheid, die misterie. Dis amper 'n geheimenis, noem hy dit ook. Van wat beteken dit om in Christus te wees. Dis die hart van hierdie hele boek, is die konsep in Christus. En hierdie gedeelte verduidelik vir ons wat die hart daarvan is. Paulus is so opgewonde, nou afhangend van watter vertaling jy lees. Paulus gebruik in hierdie paar versies, ek dink is 8 of 9 versies, hang af wat se vertaling jy lees, gebruik hy 10 keer die term in Christus, in hom, in die geliefde. En daarom is het so fantasties, dat wanneer Paulus die gedeelte begin skryf, hy dit begin skryf as amper 'n lofgedig. Dis amper 'n loflied wat hy sing. Hy begin deur te sê in vers 3, aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Ek kan sien hoe staan hy met sy hande in die lig en hy sê, hierdie is die beste nuus wat jy al ooit in jou lewe gehoor het. Wanneer jy gaan hoor, wat beteken dit om in Christus te wees? En dan gee hy 3 argumente. Die eerste argument is om vir ons te verduidelik wie ons is. Wanneer ons in Christus is, wie is ons dan? En dan verduidelik hy, waarom is ons? Nie net wie is ons nie, maar waarom is ons? Wat is God se plan met ons lewens? En dan eindig hy af met die derde argument, rondom die Heilige Gees, wat dan ook die waarborg is van hierdie goeie nuus wat Paulus met ons deel. Nou in vers 3 begin Paulus en dan sê hy sê aan God die Vader van ons Here Jesus, kom al die lof toe. En dan hier's die waarheid. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees. Sommige vertalings sê wat in die hemel is. Hy sê wat in die hemele is. So hy verduidelik vir ons dat die begin van om in Christus te wees lê in die verstaan dat ek die geseënde van die Here is. Jy sien die prentjie van letterlik God in die hemel wat sy sakke leeg maak en sê al die seëninge, alles wat ek as God onbeperk in my vermoë kan gee, wil ek vir jou gee. Jy is die geseënde van die Here. Nou natuurlik is dit net as jy in Christus is. As jy nog nie in Christus is nie, dan beteken dit, jy is nie net nie geseend nie, maar in 'n sekere sin is jy eintlik die vervloekte. Want die mensdom se storie is een van om vervloek te wees as gevolg van die sonde van Genesis 3, en is 'n vloek wat die mens dra. Maar Christus kom en hy vat daai vloek weg en hy maak ons nie net dat ons nie meer vervloek is nie. Hy maak ons nou geseendes van die Here wanneer ons in Christus is. Nou wat beteken dit dan om in Christus te wees?
Galasiërs 3 vers 26, een boek vroeër wat Paulus skryf, spandeer hy baie tyd om dit ook te verduidelik. En ek haal sommer hieruit aan, Galasiërs 3 vers 26. Hy sê, deur hierdie geloof, is die eerste woord wat ons moet onthou, in Christus Jesus, is julle nou allemaal kinders van God. Want julle allemaal wat deur die doop met Christus verenig is, doop, omkring hom, het nou deel van Christus geword. So wat Paulus sê is, hy sê, hier is hierdie een gebeurtenis in elke gelowige se lewe, wanneer jy jou geloof in Jesus Christus sit, wanneer jy glo in hom, nie intellektueel nie, maar met jou hart, daar die verlange, daar die insig, daar die verstaan van wie hy is en wat hy gedoen het, en jy sit jou geloof in hom, dan sê Paulus, is jy in Christus, en die prachtige beeld wat daarmee gepaard gaan, is die beeld van die doop, en daarom noem hy dit hierso. Hy sê, want die wat gedoop is, hy sê, hulle is met Christus beklee, van die ander vertaling sê, hulle is met Christus verenig, maar van die ander vertaling sê, hulle is met Christus beklee, hulle het hulle self aangetrek met Christus, en wat mooier beeld is daar in die doop, en die manier wat ons die doop van 'n gelowige verstaan, is dat wanneer jy jou geloof in Christus gesit het, jy daarna gedoop word, en wanneer jy onder die water ingedruk word, jy letterlik toegemaak word met die water. En dit is wat dit beteken om in Christus te wees. Dit beteken, jy het jou geloof in hom gesit, maar jy het jouself ook toegemaak in wie hy is. Wanneer jy die doopwater opstaan, dan is jy sopnat van kop tot tone, en dit simboliseer die ongelooflike ding, dat jy nou in Christus is. Dit gebeur, bekering, dit word publiek verklaar in die doop. Nou gaan Paulus verder in hierdie gedeelte na vers 3 en hy begin vir ons verduidelik. As ons dan geseend is, wat is hierdie seën? Wat is hierdie blessing wat die Here vir ons gegee het? En die eerste term wat hy gebruik is in vers 4 wanneer hy sê, so het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies. Nou, laat ek het sommer dadelik sê, hier het ons niks te doen met die uitverkiesingsleer nie, en ons gaan nie probeer om hom hier te verduidelik nie. Wat hier staan is, Christus het elke mens gekies. Christus het mense uitverkies om in hom te wees. Dit is die blessing. Nou, wat beteken het om uitverkies te wees? Misschien kan jy identificeer met my story van pauze by die skool, wanneer al die seuns buite gaan rugby speel en twee belt hulle self aan as kapteine en dan begin hulle span kies en een sê ek soek Piet en die ander een sê ek soek Jan en dan was ek gewoonlik die laaste een wat nie gekies is nie, want ek het van rugby net mooi niks geweet nie. En dan het jy skielik gekonfronteer met die feit dat jy join maar die span wat nou maar nog net nie vol is nie, so jy het eintlik geen plek in die span nie en jy so half 'n vyfde wiel aan die wa en jy weet nie mooi wat jy moet doen nie. En die realiteit van wat Paulus hier skryf is dat Jesus nie gestaan het en gesê het, ek kies jou en ek kies jou nie, ek kies jou en ek kies jou nie. Maar wat hy hier bedoel met uitverkies, is die feit dat hy sy seun gekies het. Dis die keuse gewees, hy het sy seun gekies, hy was die enigste speler in die span. En op grond van die feit dat hy gekwalifiseer het om aan die wedstryd deel te neem, is ek nou gekwalifiseer as gevolg van hom. Ek het die span gehaal nie oor wat ek kon doen nie, ek het die span gehaal oor wat hy gedoen het. Op grond van sy kwalifikasie is ek gekwalifiseer. Ek en jy is uitverkies. Ons is God se chosen people. Ons is mense wat die Here gekies het, en die wonderlike ding is, hy het dit gedoen voor die aarde geskape is. Kan jy dink hoe fantasties is dit, dat die Here geweet het, hy het na jou gekyk, presies geweet, jou hele lewe lê voor hom uit, hy het geweet elke sonde wat jy gaan doen, elke oortreding wat jy gaan begaan, hy het geweet elke fout wat jy gaan maak, hy het presies elke detail van jou lewe geweet, en toe sê hy, ek kies jou in my seun. Want ek het hom gekies. En nou is jy gekwalifiseer op grond van hom. Daar is geen mooier voorbeeld seker in die Bybel as die storie van Jakob, wat eintlik maar 'n skurk was. En dan skryf Jesaja oor Jakob, oor Israel, oor die volk van die Here, maar eintlik maar die individu ook.
in Jesaja 43 vers 1, wanneer hy sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Die uitverkies deel is die ontdekking, die wete, dat die Here gesê het, jy is myne. Nou hierdie uitverkies het twee bene. Die eerste deel van die uitverkies is die feit dat ons uitverkies is vir iets baie spesifiek. En die tweede deel uitgekies is vir iets baie opwindend. Die spesifieke ding waarvoor ons gekies is, sien ons in vers 4. Wanneer Paulus dan nou verder skryf, hy sê, so het hy, nog voordat die wêreld in Christus geskep is, ons uitverkies om, drumroll, heilig en onberispelik voor hom te wees. Let wel, hier staan nie te probeer heilig wees nie, hier staan nie om hard te werk om heilig te wees nie, hier is actually eers geen verwysing na morele heiligheid nie. Wanneer Paulus hier praat van heiligheid, verstaan ons, God is sondeloos, maar dis nie die finale betekenis van heilig nie. Heilig is nie gelyk aan die sonde hê nie. Heilig vind sy betekenis in die eerste instansie in die Ou Testament, die woord het beteken om een kant te sit, om aan te wens vir spesiale benutting. So wanneer ek 'n mes gehad het wat in my kombuislaai lê en daar was 'n mes nodig by die tempel, dan het ek die gewone mes gevat, ek het hom tempel toe gevat en nou het hierdie mes 'n spesiale mes geword wat net in die tempel gebruik word en dan's daai mes is heilig genoem, want hy is aangewend net vir dit wat die Here sin is. Dit is precies die waarheid oor hierdie heilig. Maar die woord heilig vind ook sy definisie nie net in sondeloosheid nie, maar in die karakter van God. Heilig beteken nie die afwesigheid van sonde nie, dit beteken die teenwoordigheid van God, dit beteken alles wat God is in karakter, alles wat hy is in krag, alles wat hy is in heerlikheid, alles wat hy is in heiligheid, dit alles kom saam in hierdie een konsep van wie God is. Wat Paulus bedoel hier, is dat ek en jy, soos in Genesis 1 vers 26 verduidelik, in die beeld van God geskape is, daar as gevolg van die kwalifikasie van Jesus Christus, 'n restaurasie in ons plaasvind. Die beeld van God wat in ons geskenk is, word gerestoreer, en nou word ons weer deelnemers aan die goddelike aard en ons word op sy gesit vir spesiale gebruik. Die Here sê, jy's heilig. En is so mooi hoe Paulus het skryf, die Afrikaans verduidelik het ook so mooi. Hy sê, ons is heilig, onberispelik voor hom. Die Engels sê dit eintlik nog mooier. Hy sê, ons is, we're holy and we blameless in love. Daar's 'n liefde, en liefde en heiligheid is amper woorde wat nie by mekaar pas nie. Maar dis juist omdat God sy liefde vir ons gewys het in die kwalifikasie van Christus, dat hierdie karakter van God se heiligheid as 'n geskenk vir ons gegee is. Ons word deelnemers aan die goddelike karakter van liefde. Die tweede deel van die been van ons is uitverkore, is die feit dat ons nie net uitverkore is vir heiligheid en wie ons is nie, maar ons is ook uitverkore om kinders van God te wees. Die Afrikaans sê in vers 5, hy sê, in sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking, hierdie genade is daarom so groot, dit het ons beskik vir iets anders. Hy sê, toe ook al daarvoor bestem, om deur Christus Jesus sy kinders te wees. Ek hou so klein bietjie meer van die Engels, in die CSB word dit so vertaal, hy sê, he predestined us to be adopted as sons through Christ Jesus for himself. Die Afrikaans haal daai woordjie aanneem, haal hy uit, haal adopt uit, en dis nie reg nie, die Engels het hom mooi vasgevang. Ons is aangeneem as kinders, ons is aangeneem as seuns van God, en die dames moet maar kennis neem, dis ok, jy kan ook 'n seun van God wees, as die manne kan bruid van Christus wees, kan jy seun van God wees, hierdie is nie 'n gender issue nie, hierdie is 'n verhoudings issue, waaroor Paulus praat.
Jy sien, die aanneming wat hier plaasvind was nie een soos wat ons vandag ken waar 'n ouerlose paar besluit om 'n kind aan te neem wat nie hulle sin is nie en nou vat hulle die kind wat nie hulle sin is nie, hulle maak daai kind hulle kind deur 'n wettige aanneming. Hierdie was 'n meer komplekse Ou-testamentiese gebruik onder die Jode waar 'n volwasse ouer sy eie kind aangeneem het. So wanneer hierdie kind tot volwassenheid gekom het, hierdie seun wat 'n slaafie was in die huis, hy het geen regte gehad nie, hy het geen voorregte gehad nie. Hy was maar net 'n slaaf in die huis. Wanneer hy in die Bar Mitzwa wat vandag gevier word onder baie Joodse kultuur nog steeds, wanneer hierdie seun tot volwassenheid kom en die pa 'n uitspraak oor hom maak en sê jy is my seun, maar dan verander hy die woord en dit word die seun wat volwasse is, die seun wat groot geword het, wat medeverantwoordelikheid vat vir dit wat die pa sinne is. Dis waarvan Paulus hier praat. Ons was Godsin. Ons was nooit nie Godsin nie. God het ons gemaak. En daarom in aanneming het hy nie dit wat nie syne was, syne gemaak nie. Hy het dit wat syne is, syne gemaak, maar op 'n nuwe manier, op 'n proklamering van wie ons is, seuns van God. Sien, hierdie gaan oor die tweede Adam. Eerste Adam het droog gemaak. En ons was vasgevang in die identifikasie. Ons het geïdentifiseer met hom, ons het gelyk soos hy lyk, ons het geloop soos hy lyk, ons het gedoen wat hy doen. Ons het soos die eerste Adam geword. Maar nou sê Paulus, hy sê daar het 'n tweede Adam gekom. Hy sê en hierdie Adam is nie lyk nie soos die eerste Adam nie. Hy loop in geregtigheid, sondeloosheid voor God. Hy het 'n verhouding met die Vader. Hy verstaan die roeping van die Vader. Hy leef dit uit. En nou identifiseer ons nie meer met die eerste Adam nie, maar met die tweede Adam, want die eerste Adam het verloor, maar die tweede Adam het gewen en ons word deel van die oorwinning van die tweede Adam wat Jesus Christus is. Jy mag maar sê, ek is seun van God. Maar dan kom Paulus en hy vat hierdie hele ding van, ek is 'n geseënde, ek is geseend in wie ek is, in heiligheid, in vlekkeloosheid, in liefde, maar ek is ook seun van my Vader. En hy kom antwoord die vraag, nie net wie is ons nie, maar waarom is ons? En hy som het so half eers op in vers 7 deur te sê, deur die bloed van sy seun het hy ons verlos en ons oortredinge vergewe, kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Net om het te sê, in hierdie opsommingkie van Paulus is het asof hy vir ons sê, as jy ooit wil groei in volwassenheid in Christus, groei in jou verstaan en jou wysheid van genade, verstaan hoe God na ons kyk op grond van genade, verstaan die genade wat hy vir ons gee in redding, die genade wat hy vir ons gee in die lewe, die genade wat hy vir ons gee in groei en in heiligmaking, die genade van God het alles reeds toegemaak en het hierdie hele pakkie vir ons kom gee. En as hy klaar opgesom het, dan sê hy in vers 9, hy sê, hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak. En dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. En hoor dan hierdie woorde. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, naamlik Christus. Paulus antwoord die vraag, waarom, wie is jy? Jy is die seun van God. Jy is in hierdie verhouding herstel. Jy het 'n nuwe plek in God. Dis wat in Christus beteken. Jy identifiseer met die seun, al is jy 'n seun. Maar dan sê hy, hierdie pakkie beteken, daar's 'n rede waarvoor God dit gedoen het. En waarvoor hy dit gedoen het, was om alles onder Christus te verenig, om Jesus Christus Here oor alles te maak. Die waarheid is alles. Dis nie net mense wat tot bekering kom nie. Alles is vir God belangrik op hierdie planeet. Elke ding op hierdie planeet is vir hom belangrik. Hierdie planeet is vir hom belangrik. Dit wat gebeur in ons woude, dit wat gebeur in ons see, dit wat gebeur met mense, dit wat gebeur in hierdie stad, dit wat gebeur in strate, dit wat gebeur in skole, dit is belangrik vir die Here. Hy het nie hierdie planeet afgeskryf nie. Maar hy sien in hierdie planeet hoe daar herstel sal kom, soos wat ek en jy herstel is in ons beeld van Christus, sal hierdie skepping ook herstel na die beeld wat hy oorspronklik daarin gebou het. Alles
Alles beteken alles. Filippense 2 vers 9, waarby ons stilgestaan het oor Paasnaweek, skryf Paulus, hy sê, daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, so dat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en wat onder die aarde is, die knie sou buig en elkeen sou erken, Jesus Christus is die Here tot eer van God die Vader. Dis asof Paulus hierdie pentjie teken aan die begin van hierdie boek om te sê, verstaan, jy is 'n geseënde, dis wat God gedoen het. Dis wie jy jou gemaak het, maar hy het dit gedoen vir 'n rede, sodat ek en jy die medewerkers kan wees in die restaurasie van die heerlikheid van God in hierdie wêreld. Hoe doen ons dit in Doxadeo? Ons doen dit deur 3 woorde. Ons doen dit deur geloof, ons doen dit deur liefde en ons doen dit deur hoop. Wanneer ons praat oor geloof, dan is wanneer ek my geloof na hierdie wêreld toe vat, sodat mense kan sien hoe glo ek in Christus, sodat ander mense ook kan glo. Die verlorenheid van hierdie wêreld sal aangespreek word wanneer mense geloof in Jesus Christus sit. En dan word die heerlikheid van God op hierdie aarde herstel. Maar dit is ook wanneer ons liefde na stikkende mense, na mense wat in gebrokenheid is en wat die pyn van hierdie gebroke wêreld beleef en die verhoudingspyn en die krisisse van menswees en die armoede en die rasisme en die gesukkel rondom geslag en al die goed wat ons in die stikkende pakkie van hierdie wêreld kan sit, wanneer Christus se liefde na dit toe gebring word, dan kom daar restaurasie in dit. Daar kom heelheid in dit. Maar ook wanneer ons hoop na 'n gebroke wêreld vat, na 'n stikkende wêreld. Die brokenness van hierdie wêreld is so sigbaar in elke skool en besigheid, op elke sportveld, in elke hof en elke regering, op elke media skerm en TV en rekenaar is dit sigbaar hoe die gebrokenheid van die wêreld tentoongestel word. En wanneer ek en jy die hoop van Christus dat hy alles sal nuut maak na hierdie wêreld toe vat en alles word verenig onder sy heerskappy, dan word 'n wêreld heel en 'n wêreld verander. Dis asof Paulus sê, hoor, God het jou gemaak die mees ongelooflike mens. Jy is die geseënde van die Here. Jy is die heilige van die Here. Jy is die uitverkorene van die Here. Jy is die persoon wat kan noem, ek is 'n seun van God. Maar hy het dit gedoen vir 'n rede, sodat ek en jy op hierdie missie van sy koninkryk kan gaan. Paulus eindig die gedeelte af met sy derde argument, wanneer hy skryf in vers 13. Hy sê, Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as eiendom van God beseël. Onthou daai woordjie beseël. En die Heilige Gees is die waarborg dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort, volkome sal verlos. 2 goed wat die Heilige Gees kom doen. Die Heilige Gees as waarborg. Hy kom beseël gelowiges. En dis soos hierdie trouring wat ek dra, hierdie ring sê ek behoort aan iemand, ek behoort aan my vrou. Daar's 'n verbond met wat ons gesluit het van ons behoort aan mekaar. So sê die Here, het hy 'n ring gevat, die Heilige Gees, en hy het dit aan jou vinger kom sit, sodat geen van die duisternis en gebrokenheid en stikken van hierdie wêreld, enige plan van die duiwel, maak nie saak wat hy ook al kan opdis nie, kan verander, dat hierdie verhouding is vasgemaak. Jy is in hierdie verhouding is onveranderbaar. Jy's beseël, jy's verseël in hom. Wat 'n ongelooflike goeie nuus. Maar hy sê ook dat die Heilige Gees is die waarborg. Ek hou van die Engels wat sê, a down payment. Dis wanneer ek die kar wil koop en ek gaan sit 'n deposito toe neer, sodat die kar uiteindelik myne kan word. So sê die Here, hy sê, het hy 'n deposito toe kom gee in hierdie wêreld, toe hy sy Heilige Gees uitgestort het in mense, en daardie deposito toe wat in my en jou is, is die waarborg, dat alles wat ons kan sien, uiteindelik onder Christus se heerskappy sal wees. Dis net die deposito toe, daar's 'n hele proses wat nog gaan volg, waar alles onder sy heerskappy gaan kom. Vandag se preek vra nie vir 'n mooi gebed net aan die einde nie. Vandag se preek vra vir 'n verklaring van jou geloof. Dit vra vir 'n verklaring, vir 'n uitspraak van geloof, waarin ek en jy sê, ek weet
ek is geseend. Ek is die geseende van die Here. God het my geseën met alle seëninge wat daar is. Ek is nie net geseend nie, maar ek is ook uitverkies, gekwalifiseer deur Jesus Christus. Ek is nie net uitverkies nie, maar ek is ook heilig verklaar op grond van wat hy gedoen het. Ek is 'n deelnemer aan die aard van goddelikheid. Die vingerafdrukke van God se heerlikheid sit oral op my. En nie net dit nie. Ek kan myself ook seën noem in my vader se huis, 'n seun van God. En God het dit alles gedoen sodat ek en jy gereed sal wees. Gereed sal wees vir hierdie missie van die lewe, gereed sal wees vir die missie van die koninkryk. Wil jy nie vandag hierdie stelling maak nie? Kom ons doen dit terwyl ons bid. Here, vandag kom verklaar ons dat ons is die geseëndes van die Here. U het al die seëninge wat in die hemel is, reeds op ons uitgegooi, reeds op ons uitgestort. Ons hoef dit nie te gaan soek nie. Here, U het verklaar dat ons is uitverkies. Ons is gekwalifiseer omdat Jesus vir ons kwalifikasie gegee het. Ons is uitverkies vir heiligheid, deelnemers aan die aard van goddelikheid. Ons is uitverkies as seuns van ons hemelse Vader. En ons is geroep om hierdie wêreld te verander deur alles onder die heerskappy van Christus se liefde te sien kom. Dankie dat hierdie alles beteken en dankie dat ons dit nooit hoef te doen deur 'n swaard, nooit hoef te doen deur 'n oorlog nie, maar dat ons dit kan doen in die hart van ons koning en Here. 'n Hart van liefde, 'n teenoorgestelde gees wat ons na hierdie wêreld toe bring en ons verklaar vandag dat ons 'n lewe van liefde sal leef in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het. Maak seker jy word deel van hierdie familie op missie deur om by ons Sondagdienste in te skakel.